is Rauchelle le Roux. Ek het die SA Council of Businesswomen se Limpopo Talent gewen. Dit is 'n volle op 'n beurs vir volgende jaar om te help te gaan studeer vir onderwys vir by tikkies. Wat gaan jy swat presies? B8? Ja, B8 grondslagfase vir die jonger groep, die kleines, kleintjies, ja. Hou jy van kleintjies? Ja, ek sê maar oor hulle, net om te dink dat die klein, is net liefde die hele tyd, ja. Dis probleem, is nie net liefde. Hoe oud is jy nou? Ek is nou 19. Waar is jy op school gewees? Ek was op hoërskool Pietersburg gewees. So jy is gebore hier in Pietersburg? Ja, ek is gebore in Pietersburg, leef al my hele lewe. Ja, kan maar sterkte en geniet dit. Thank you.